Kate en Darren Scott is die laaste jare wat deur baie dinge. Sy rassistiese uitlating teenoor 'n kollega het hulle lewens oornag verander en hulle seentjie maak stryd tans teen kanker en 'n genetiese siekte. Hulle het hulle harte teenoor Rosanna uitgepraat. Toe ons 3 jaar gelede by die TV en radioman Darren Scott en sy toe nog verloofde Kate gaan kuier het, was hulle hard besig om troureëlings te tref. Hoe sê met die ou bok het vir my mooi jong laartjie gekry. Dis 'n ou bok. Sy is 'n voormalige model en Darren was op die kruin van sy loopbaan as omroeper vir die radiostasies Jacaranda 94.2 en East Coast Radio. Hy was ook 'n gewilde aanbieder op Supersport se Boots and All. Op 15 Desember 2009 het Darren toe op 46 weer die strop om die nek gekry. It will be one of the most memorable and happy days of your lives. Kate was 27. Op die oog af was die Scots die toonbeeld van 'n gelukkige paartjie, maar Darren se stryd teen depressie het byna sy lewe laat ontspoor. Depressie is nie wat jy rondloop met 'n lang gesig nie. Ek het my job geniet, jy weet, ek het baie gesocialiseer, so, maar depressie is wanneer jy nie eintlik jou liggaam kans kry om te recover. Ek het net te veel werk gedoen. Daar was te veel op my bord en na die huwelik het dit nie verander nie. Ek is nogal lekker ruimte goed vir kiddies eendag. Ja, nee, dan gaan kiddies wees. December, trouwens, dan kom die kleintjies volgende jaar. Yes. En die volgende November is hulle eersteling maak gebore. By die werk het Darren die kruin van die golf gery. Mense het my altyd gevra, hoe kry jy dit alles reg om al die goed te doen? En altyd gesê, ja, dit pas in. Het was net die werk waar alles in gepas het, maar dat was die tyd vir die huwelik of ons familie of nee. En dis waar die probleme gekom het, jy weet. Ek was eintlik glad nie by die huis gewees nie, jy weet, social life en te veel Jack Daniels en daai soort goed, het alles net by mekaar gekom en eventually it comes to a head, as they say. Hoe het hulle mekaar toe weer gevind? Wanneer die incident laas jaar gebeur het, toe ek weg was en alles net gestop het, dis eintlik wanneer ons mekaar weer gevind het. Verlede jaar, net voor die rugby wêreldbeker toernooi, waar hy die ankerstoel vir Supersport se uitsending sou inneem, het Darren 'n rassistiese aanmerking teenoor 'n radiokollega gemaak. Dit het laat aand in 'n kroeg gebeur en 2 dae later was dit hoofnuus. Darren het by Jacaranda 94.2 bedank en ook sy werk by Boots and All verloor. Kate was in daardie stadium in Durban vir 'n reunie. I came back home and I just came back to a broken man. And this one word has pretty much now defined who we are and what's become of our lives. And Darren couldn't accept that, and it was absolutely heartbreaking to literally stand on the sidelines and just see how disappointed in himself he was. Wat ek gesê het was verkeerd en ek sê altyd so, want ek is nie so 'n persoon nie. Dit was deel van al die goed wat in my lewe aangegaan het. Daar was drank daar, dit was, maar dit is nie 'n verskoning nie. Dit sou seker 4 van die grootste maande van my lewe gewees het, want daar was soveel gigs en goed wat ek moes doen, en skielik in 'n week het alles net gestop. Elke keer as iets gestop het, was dit die geld wat weg is. Daai tyd het ek letterlik miljoene uitgesit in besigheidsprojekte. So toe alles stop, het daai ook gestop, jy weet, en van daai geld is weg. Ek het 4 kantore gekoop daai jaar, en elke maand moet jy daarvoor betaal. So ja, dit was, my lewe was leeg, daar was, jy weet, al die goed net uitgetrek, en ek het nog steeds baie gedrink, maar nou, omdat ek weet nie geweet waar my toekoms gaan nie. Darren and I were on the absolute brink of getting divorced. I'd given up on our marriage. And that's a hard thing to say out loud. I had just fought tooth and nail just to stay with Darren and to just try and be there for him through, I think, what was then his darkest days. And he just pushed me away because he was so ashamed of who he had become. Sarah het baie van haar goed en ons het goed hier verkoop om
jy weet, net om rekeninge te betaal, het is baie goed gestop. So het was 'n adjustment geweest, jy weet. Sy vrou en seentjie het noodgedwonge sy grootste aansporing geword. Hy het in die tyd opgehou drink en sê hy wou homself regryk. Die eerste ding wat ek moes doen is maak seker dat my familie die nommer 1 prioriteit is. Toe ons 'n unit was, ek dink dit was die beginpunt van, ek kan nou sien wat is daar in die toekoms wat ek kan doen. Maar wat is daar wat eintlik weer iets gaan my lewe gaan beteken, alles is my familie. And the person Darren is today is, I'm so proud of my husband. I've prayed for him so often during our marriage and while we were engaged for so many specific things. And to see all of my prayers answered just in one moment, it truly is unbelievable. And I just thank God for giving me the patience just to stick through some moments where you would never think possible. We went through the darkest days that we thought at the time were absolute darkest days, and yet to have known what was about to come. Op die ouderdom van 15 maande is Darren en Sarah Kate se seentjie Mark met kanker gediagnoseer. Dit was ongeveer 3 maande gelede. That put everything in perspective. Both of us used to be very selfish people before we had Mark, and if this had happened 1 month earlier, I don't think Darren and I would be doing this interview together. Timing en die hele ding, tydsberekening, is nie goed nie. Maar jy kan die tydsberekening beplan. Jy kyk en sê, hoe is hy so gestres oor al die ander goed, wat hierdie is, dit is waaroor dit alles gaan. Mark het 'n kwaadaardige gebas aan sy regternier gehad en is met nierkanker gediagnoseer. Hy moes dringend 'n bloedoortapping kry en met chemoterapie begin. Sarah Kate het voltyds na Mark omgesien en Darren het 7 maande tevore laas 'n salaris gekry. Die R400,000 vir Mark se behandeling is deur weldoeners geskenk. Ek plak vir jou 'n pleister op. Vriende het ingespring en gehelp met verskeie geldinsamelingsaksies ten bate van Mark, dit nadat die Scots probleme met hul mediese fonds gehad het. Die eerste ding wat jy kyk na jou mediese fonds en daar's die hele gedoen is nog 'n ding, nog 'n surprise wat ons nie verwag het nie was die eintlik toe hulle gesê het hy is geregistreer, hy is op ons mediese fonds, was net vir die eerste maand nadat hy gebore is. En toe die dag toe ons die eerste keer by die kliniek gaan en sê soos pay as you go, ons kan niks doen vir jou as jy nie mediese fonds het nie, jy moet betaal voordat ons eers die kind sal sien. En vra R20,000. En skielik het net die mense wat om ons in ons lewe is opgestaan en begin dinge doen. Daar is ook 'n Mark Scott Special Needs Fonds gestig waaruit al sy mediese rekeninge nou betaal word. We personally still aren't out of the woods. Mark has been provided for. But for us personally, Darren and I are still sitting in limbo going, what's going to happen to us? What's going to happen to our house? These are walls. Yes, they hold memories. Yes, we'll be sad if we do have to move, but we've got each other. And health and happiness, it's never resonated so much in me when people toast to, oh, here's to health and happiness. It really is so important, and that's what matters in life. That's a camera. Camera. Die gewas het gekrimp en kon saam met die nier verwyder word, maar daar lê nog 6 maande se chemoterapie voor. Klein Mark se fonds sal in die toekoms ook vir ander kinders in nood aangewend word. What's that? Scope. It's not a stethoscope, it's a microphone. Oh, scope, he says. He's become like a national treasure with a lot of people. His hair's falling out, he's losing weight, he vomits, and it's soul destroying for a mother to literally stand there going, I cannot do anything to help you. So his body's taken a knock, but he's got such a fighting spirit, and I couldn't be prouder of him if I absolutely tried. It's impossible. He's the bravest little boy I've ever met in my life. And not that I've met that many brave little boys, but I'm just so proud of him because he wakes up every day smiling. Die een keer gesit en gedink, jy weet dat ons ooit hierdie kleintjie gaan verloor nie of dat dit nie reg sal wees nie. So as ek sê, ek dink is die Here se manier om my, jy weet,
al die ander goed het my reggemaak vir wat nou gaan gebeur. Darren is self jare gelede met melanoomkanker gediagnoseer. Dit het na sy limfkliere versprei wat veroorsaak het dat hy amper die gebruik van sy bene verloor het. Ek het daar gesit wanneer die dokter vir my gesê het, jy weet, dit is malignant en jy moet chemo gaan hê en radiation en jy moet die operasie hê. Jy weet, en meestal van die tyd sê dit baie koud vir jou, want hulle deel met hierdie goed elke dag. Daai tyd was 'n skok geweest. Hierdie tyd toe ek dieselfde woorde hoor oor my kind. En gesê, okay, ons sal dit hanteer. En alles werk goed uit. Hy het herstel en met sy eie stryd agter die rug verstaan hy baie goed wat se pyn sy kind ervaar. Darren was old enough to fully understand what he was going through and coffee. But the blessing as well is that Mark isn't going to have a memory of this, not at all. Toe die dokters op Mark geopereer het hulle op nog 'n probleem afgekom. Daar's 'n wanrotasie van die darmkanaal en sy blinde darm moes dus saam met sy nier verwyder word. Genetiese toetse het daarna gewys dat Mark Beckwith-Wiedemann steuring het. Saltiekanker was 'n blessing in daai sin, want as hy nie dit gehad het, sou sy geweet het dat hy die syndroom gehad het en sy bel die verkeerde kant om is en daai goed gebeur het nie en dit kon later in sy lewe baie ernstige probleem gewees het. And one of the symptoms of the syndrome is to have a tumor on the kidney. So it's not like Mark, like other babies or other children might just have kidney cancer. He has a syndrome which indicates that this is one of the symptoms. There are many other things that could be wrong with Mark that we thank God that aren't, but I believe him being a genius is one of the symptoms of the syndrome. You take the blows a lot easier or better than you might have a few years ago. Dis die Here se hande en dis alles goed wat ons sterker maak. Ons vat dit, ons kyk net uit na die einde van die jaar wanneer ons by Kersfees kan sê, dan skink ek 'n glasie wyn en sê, okay, cheers, ons is deur hierdie ding, ons is nou sterker daarmee, ons gaan maar voort. Op die werksfront lyk dinge weer hoopvol vir Darren. Monday afternoon, another week, another Balls Visual Radio. Afternoon, gang. Hy en 'n paar vennote het die internetradiostasie Balls op die been gebring. Balls moes eers 10,000 regmerkies op Facebook kry voordat die stasie aktief kon word. Hulle inhoud is sportgedrewe, vermeng met 'n goeie skeut humor. Balls sit tussen televisie en radio, daar is ons leer elke dag en doen radio maar prentjies daar saam. Ons is nou net minder as 2 maande op die lug en daar is die grootste internetstasie in die land. Ons het so gemiddeld van 51,000 per uur wat luister. En die moeilike tyd is nog steeds jy begin nie nuwe dinge, skielik is daar geld wat inkom. Dit vat tyd om dit so ons het weer begin van voor af. Die mense sê altyd iets gebeur vir 'n goeie rede. En jy weet Balls was 'n goeie rede dat al die goed gebeur het. Ek dink met Mark en Sarah en ons huwelik en ons troue en ons verhouding was dit 'n goeie ding ook. Darren hoop dat hy sy plek as broodwinner weer sal kan volstaan. Wat sal jy sê is die les wat jy uit alles geleer het? Mense maak 'n groot ding uit goed wat nie belangrik is nie. Jou werk is nie belangrik. Ja, dit is belangrik wat jy doen. Jy het geld nodig om jou huis te betaal en hierdie goed te doen en daai goed te doen. Dis nie dit werk nie, want een van die dae sê jy nie hier nie en wanneer jy die grond is, jy weet, al daai goed beteken niks. Just to know, we come into this world with nothing and we leave this world with nothing. So materialistic stuff doesn't matter. Die mense is die mees belangrikste dinge. Die mense in jou lewe, wat jou familie is, jou vrou, jou kind. As alles weggaan, is hulle nog steeds daar vir jou. We've become better people. We are in a much better marriage and we are much better parents to Mark. And for me, that's what's important. Daddy. You took me about it. Ons mooiste wense